Goeiedag. Dit is lekker om weer saam met jou te wees en soos jy kan sien, kry ek maar koud. Dit is hier vanwaar ek die opname maak. Vandag koud en nat hier in die Kaap. En as jy dieselfde weer beleef, hoop ek jy is warm en droog daar waar jy jouself bevind. En as jy op 'n ander deel is van die land of die wêreld, hoop ek dat dit daar waar jy is, hierdie tyd geniet met die weer, of het nou nat of warm is. Bied hierdie geleentheid ons 'n oomblik om rondom God se woord te sit en net te hoor wat hy weer vandag met ons wil praat. En ek wil vir jou vat na eerstens die afgelope tyd wat ek lees op sosiale media en op plekke waar mense terugverlang na sekere tye in hulle lewe, veral in hulle kinderjare, en baie noem hoe wonderlik dit was en hoe verstaanbaar daardie oomblikke in hulle lewe was. Ander sê weer en verwys dit na grappen gewys dat hulle 'n foto plaas van 2019 waar hulle saam kuier in die restaurant en sê die goeie ou dae, met vergelyking natuurlik met waar ons ons nou self bevind in 'n vreemde tyd, 'n vreemde omgewing rondom die epidemie van COVID-19. Maar dis nie net nou wat alles vreemd is nie. Wat ook al, waar ook al jy jouself bevind, wanneer ook al jy jouself bevind, was die wêreld maar 'n vreemde plek. En wat dit vreemd gemaak het, wil ek jou juist vat reg in die begin. Toe God die wêreld geskep het, en hy die mens geskep het, het hy 'n stukkie hemel op aarde gemaak, waarin die mens gewandel het, en so 'n verhouding met God, en 'n verhouding met die ander mens, Adam en Eva, met mekaar was, en waar hulle 'n verhouding met die natuur en die skepping was, het daar iets gebeur. Weg in die begin in Genesis 1 tot 3 kan jy hierdie hele verhaal lees. Maar jy spesifiek hoofstuk 3 het daar iets gebeur wat hierdie stukkie hemel op aarde, hierdie wonderlike omgewing omskep het in iets vreemd. En wat dit gemaak het, dat dit wat bekend was vreemd geword het, is hierdie groot woord wat nog vandag nog steeds dit wat bekend moet wees vreemd maak, en dit is sonde. Sonde het drie goed vernietig. Eerstens, dit het ons verhouding met God vernietig. Tweedens, het dit ons verhouding met ons medemens vernietig. Maar nie net met ons medemens nie, maar met onsself ook. Derdens het dit ons verhouding met die natuur en God se skepping vernietig. Dis wat dit veroorsaak het, is dat daar geen meer vrede en harmonie is nie. En as gevolg daarvan het die bekende wêreld wat God geskep het vreemd geword, en dit raak al hoe vreemde hoe meer sonde toeneem, hoe meer probleme daar is, hoe vreemde raak het. So te sê dat mense nie meer op plekke wil wees nie,
So te sê dat mense nie meer in verhoudings wil wees nie. So te sê dat mense nie meer wil lewe nie. Maar wat die lewe vir ons geleer het, is dat ons reisigers is deur hierdie lewe. En wat ons dan leer rondom reisigers is, daar is twee groepe reisigers. Die een groep het geen toekoms nie, geen doel nie. Vir hulle is die lewe maar net 'n bestaan waarby hulle aangaan, want die lewe is vir hulle vreemd. Die plek is vir hulle vreemd. En die Bybel is baie duidelik hoekom dit so is. En ek wil jou vat na Psalm 1 vers 1 toe wat sê, welgeluksalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars nie en sit in die kring van die spotters nie. Met ander woorde, daar's 'n weg vir die sondaars. Want onthou, ons is reisigers. Maar die weg vir die sondaars het net een uitbestemming. En dit is die dood. Die ewige dood. Maar dan kry ons 'n tweede groep reisiger. En hierdie tweede groep reisiger maak 'n ontdekking. En hierdie ontdekking wat hulle maak, is dit wat gebeur het in hierdie geskiedenis van hierdie wêreld. En dit is Matteus 11 vers 12. Praat Jesus hierso. En hy sê, vandat Johannes die doper begin preek het, tot nou toe, is God se koninkryk besig om vir homself 'n pad oop te breek en mense wat al hulle kragte daarop toespits, maak dit hulle eie. Hierdie vreemde plek het God nie so gelaat nie. Hy het gekom en aangekondig dat hy sy wêreld, sy koninkryk vir ons kom bekend stel in hierdie vreemde wêreld. Op so 'n manier dat sy wêreld, sy koninkryk 'n pad maak vir ons as reisigers as ons hierdie pad kies. En hoe dit die pad begin is deur die herstel wat Jesus in hierdie stikkende plek, in hierdie vreemde, kom bring het. Deur sy kruisdood het daar vir hierdie vreemde stikkende plek herstel gekom. Vernuwing gekom. Hy herstel die vrede en die harmonie wat verlore gegaan het reg daar in die begin, wat ons daar vind in Genesis, kom herstel hy. En hy verklaar dat hy die koning van hierdie koninkryk is. En as jy die pad is en jy kies om hierdie pad te loop as reisiger, verander nie net nie jou pad nie, maar dit verander jou hele lewe. Want wanneer jy dan op hierdie ontdekkingshuis kom en jy nooi Jesus in jou lewe en jy aanvaar hom as jou koning, bring dit iets spesiaal in jou lewe in. Hoor wat sê Efesiërs 1 vers 9 tot 10. Het sy geheime plan aan ons bekend gemaak. So het hy dit reeds, dis nou God, voorheen met die fokus op Christus, goed gevind om hierdie plan in die volheid van die tye tot uitvoering te bring. Hierdie geheime plan is om alles wat in die hemel en op aarde is onder een hoof te verenig en hierdie hoof is Christus. Met ander woorde, jy is nou hierdie reisiger in hierdie vreemde plek. Maar omdat jy Christus deelgemaak het van jou lewe, ingenooi het in jou lewe in,
en hy die koning van jou lewe is, bring hy die hemel en die aarde weer by mekaar. Hy bring die vreemde en die bekende by mekaar, want wat is bekend? Bekend is dit wat by God is. Vreemd is dit wat nie by God is nie. En daarom die mense wat nie by God is nie, kan nie 'n sinvolle lewe leef nie. Het nie rus vir hulle siele nie. Kan nie 'n toekoms sien nie. Maar nou kom sê Efesiërs, wanneer Christus gekom het, het hy hierdie twee een gemaak. En wanneer dan nou hy dan in ons lewens is, bring dit God se wêreld in hierdie wêreld, want ons is nog in die wêreld. Ons is net nie deel van die wêreld nie, maar ons is nog steeds besig om te reis deur hierdie wêreld. Dus ek bevind my op 'n vreemde plek wat God se wêreld in my en deel van my maak. So dis sê Petrus dan 2:11. Geliefdes, omdat julle uitlanders en bywoners is, waarsku ek julle om nie aan julle natuurlike neigings toe te gee nie. Dit verwoes net 'n mens se lewe. Met ander woorde, as jy 'n reisiger is en jy deel van die tweede groep, reis jou lewe op so 'n manier dat dit nie deel is van die eerste groep nie. Dis beteken dit wat die eerste groep se manier van lewe is, is die natuurlike neigings, want die natuurlike neigings van die wêreld is om nie in vrede en harmonie te kan leef nie, is om nie in God te ervaar in hulle lewe nie. Dit verwoes, sê Petrus, 'n mens se lewe. Maar nou reis ek deur hierdie lewe. En my toekomstige, wat ek sien, 'n toekomstige en my huidige, kyk ek deur Christus. Met ander woorde, ek sit 'n bril op wat baie folks baie vocal is. Ek kan ver sien, maar ek kan naby ook sien. Met ander woorde, ek kan ver sien wat op my wag, maar ek kon ook nou hier sien waar ek nou op reis is deur hierdie lewe, want die herstel van Christus het al reeds in my lewe gekom en het al reeds begin omdat hy en sy koninkryk deel van my lewe is. Dus die vrede en harmonie is al reeds deel van my lewe en ek leef dit ten volle nou al reeds. Ek wag nie vir eendag nie. Die eendag is al reeds teenwoordig nou, omdat ek 'n bril van Christus op het wat die toekoms en die nou sien. Hoor wat sê die volgende teksvers, Romeine 10:4. Christus is immers die eindbestemming van die wet, sodat elkeen wat in hom glo vrygespreek kan word. Nie eendag vry kan wees nie, maar nou alreeds vrygespreek word. Ons kan nou alreeds in vryheid leef. Ons kan nou alreeds in vrede en harmonie leef, omdat Christus deel van ons lewens is. Daarom hoef ons nie angstig te wees oor die vreemdheid van die wêreld nie, oor die vreemdheid van optredes van die mense van die wêreld nie, of die omstandighede nie. Beteken dit dat ons gevrywaar is van al hierdie goed wat in die wêreld gebeur? Nee, het beteken net dat ons die draers is van die hemel hier op aarde. Ons is die draers van die vrede en die harmonie. Dus my doel is om vrede en in harmonie te leef met God, met die mens en met sy skepping.
Want die herstel kom reeds in my deur Jesus Christus. Ek wil jou uitnooi en ek wil jou aanmoedig. As jy jouself vreemd beleef hier op aarde, kyk op, kyk in en sien die hemel deur Christus in jou lewe. As jy deel is van die eerste reisigers, wil ek jou nooi om deel te word van die tweede reisigers. Want die tweede reisigers het 'n doel en het 'n uitbestemming. Jesus Christus. En in Jesus Christus is alles wat ons nodig het en die ewige lewe. Ek wil jou nooi vandag dis om saam met my hierdie pad te stap in 'n vreemde wêreld. Maar wat die vreemd is nie, maar wat bekend geword het deur die herstel wat Jesus Christus in ons lewens ingebring het. Want die koning is hier. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat u in 'n vreemde wêreld ingekom het vir my en vir elkeen. Om dit wat bekend is in ons lewens in te bring sodat ons met doel en oorgawe kan leef met harmonie en vrede omdat Jesus Christus met ons is. Daarom wil ek elkeen aanmoedig om hierdie pad te stap en nie vreemd te voel in 'n wêreld wat vreemd is nie, want ons nie onsself koppel aan die wêreld nie, maar onsself koppel aan Christus. En ek dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.